Hallo, onthou julle ek het vir julle gesê, 'n lemoen groei aan 'n lemoenboom. Nou waar groei 'n narkie? Ja, aan 'n narkieboom. Nou kom ons maak vandag daai narkieboom. Dis vandag die dag met die groen voedselkleursel. Gewoonlik as ek so kwart groen en dan 'n 3/4 water mengsel maak of 'n derde groen en 2/3 water mengsel maak, maak ek baie min nodig. Ek gaan net hierdie een bord groen verf. Jy moet vir my al om die kante verf, hoor. Ook daar waar die ruffeltjies is. Al om die kante. Ooh, dit lyk baie mooi. Kyk hoe mooi werk jy. Al om die kante. Baie mooi. Nou gaan ek hom in die son sit dat hy gedroog word. Dit is my narkieboom se blare. My narkieboom se groen blare het nou droog geword. Nou kan ek my boom klaar maak. Ek vat sommer 'n oud papboks en dan kan mamma vir jou 'n stukkie sny. Dan maak ons vir die boom 'n stam. Ek sny sommer 'n reghoekie en dan maak ons vir die boom 'n stam en ons kram hom nou vas. Een kant en ander kant. Wow, kyk my groot narkieboom. Maar nou wat kort ek? Natuurlik, ek kort narkies in my narkieboom, nee. Kom ek wys jou waar gaan ons die narkies maak. Ek vat my oranje verf en ek hou daarvan om die verf in 'n dekseltjie. Sit hom sommer so klein bietjie van die verf in die dekseltjie. Kyk hierso. 'N narkie is ook rond en 'n doppie is ook rond. Hierdie doppie gaan verf opkry. So. Nie te veel nie en dan gaan ek hom druk. Op die narkieboom druk. En as ek hom oplig, kyk hom, daar's 'n narkie. Dan druk ek hom weer met my wysvinger so in die doppie. En dan lig ek hom op en dan is daar nog 'n narkie. Hoeveel narkies is daar nou? 1, 2. Hierdie boom wil nie net 2 narkies hê nie, hy wil baie narkies hê. So ek sit my doppie in die verf. Leg ek hom op, dan sy oranje verf op, dan druk ek hom op my papierbord, vat jou wysvinger, dan druk jy, jy moet probeer dat daai doppie nie beweeg nie, dan maak jy lelike narkies, hoor, kyk op, kyk my mooi narkie, oh, ek maak soeke narkies, oh, dan druk ek hom weer in die verf, en leg hom op, en druk hom op my narkieboom. Asseblief, jy moet ook vir my so 'n mooi boom maak. Dankie.